Nou ja, Vrydag aand. Hier sit ons. Kaptein sê sy's reg, ons gaan op. As meer as 100 op die plein, hy kan maar opgegaan. Die ander sal nou gebring word met die pods soos ons gaan. En so, skuif maar reg. Sulke tyd. Die meisies sal kyk dat al julle soetkeisies en goetertjies alles op hulle plekke is, laat daar nou nie kopstampery op die aanloopbaan is, nie? Nou ja. Ja, dit was nou 'n dag gewees. Ek het 'n paar goeie uitkakke gevang. Maar nou, wat sal ek sê? Kyk, wie is almal hier, ek sien die Derika van die slammies is hierso. Ja, Chris, ek is 'n ou wat lief is vir 'n bietjie, julle weet mos. Ek bedel mos aanhoudend vir 'n bietjie. Net Du Plessis, sy sê dis nat in Vancouver Eiland. Ek het daai whisky lover lanklaas gesien. En ja. Ek wil nou nie veel sê nie, want dit is mos maar gevaarlik om oor die goed te praat. Maar dit lyk vir my of die slangbyt ding nou begin as mense wat begin kennis neem. Kyk wat sê hierdie Australiese parlementariër. Ek gaan nou nie die ding lees nie, julle moet dit self lees, want jy weet mos ek sien die kak as ek dit lees. Kyk na die prentjie, lees mooi wat sê daai man. Australian lawmakers wake up and call for a worldwide ban. We fucked up. Snakebite has destroyed Australia. Is dit nie 'n bietjie laat om dit nou agter te kom nie? Dis wat ek dink. Karen sê sy hoop nie die vlug gaan vol. Hierdie kan baie vat hoor. Baie. Rutte sê daai borre kos laat sy maag grom. Nee, ek weet hulle wil ons uitwaai. Ek het 'n video wat ek vir julle wil speel, dat ek net kyk, jy weet, ek was nou weer gedruk vir tyd en toe het ek nou nie alles gedoen wat ek wou doen nie. Maar hier is 'n video wat ek wil speel. Wat julle moet baie mooi luister. Wat sê die ou? Want hy nou net feite, jy weet, en jy kan daai feite maar self gaan opsoek as jy nou nie, jy weet, saamstem met wat ek sê nie. Dan gaan check jy maar daai facts, of dit vir jou reg klink, of dit vir jou sens maak. Want maak vir my sens. Ek het 'n klein video wat ek vir julle wil speel wat ondersteuner van die kanaal het vir my gemaak. Zeiliend. Hy het dit vir my gemaak. Sê vir my 'n bietjie, wat dink julle van hierdie ding? Ek kom net kry.
gaan hom maar weer speel. Kyk mooi. Wat sê julle van die video? Sê vir my wat sê julle van die video? Okay, Wouter sê hy like it before. Ja, ek hou ook baie van die video. Ek was nogal surprised toe die ou vir my vanoggend stuur, my WhatsApp oopmaak en hier sê, jy's reg Barbara, onheilspellend. Ja nee, ek dink dit is 'n kwaai video daai man. Ek dink regtig dit is 'n kwaai video daai. Nou kom ons kry die gesprek aan die gang, wil julle nou 'n vraag vra. Wat julle nou moet mooi oordink voor ons begin praat oor dit. Hoor mooi wat ek sê. Ons hoor in die eerste instansie, as jy enige iets van daai Zioniste sê, dan gryp baie ouens hulle Bybel en vertel jou, dis die uitverkorenes daai. Dis nou die uitverkore volk. Nou die vraag wat ek vra, wie se uitverkore? As hulle God se uitverkorenes was, sou hulle nie die dinge gedoen het wat hulle doen nie. So ek begin nou sien, hulle is actually Satan se uitverkorenes. Want as ek kyk na wat hulle doen, dis mos nou nie 'n, hoe kan ek sê, 'n goeie mens wat sulke shit doen nie. Of is ek verkeerd? Ek vir julle 'n videoetjie speel. Want ek het baie gedink oor dit die laaste 2 dae. En of course is ek baie uitgekak ook. Want in hierdie tyd ken julle my al. Kyk na hierdie video. Dis 'n dorpie in Noord, luister mooi, Noord-Libanon. Dis nou woonbuurt waar gewone mense bly, hoor. En dan kyk julle na hierdie video. Dan kyk julle na hierdie video. Dis 'n hospitaal in Noord-Libanon. 'n Hospitaal in die noorde van Libanon. Hoe is dit 'n bedreiging vir die sataniste? Hoe? Dis my vraag. Wie se uitverkorenes? Ek weet nog baie ouens wees wat hoogie bemoedigend vir my gaan wees en so, maar kyk na die feite.
Hulle is besig om daai stad van Baalbek uitmekaar uit te skiet. Daar in die omgewing is daar 'n Benjamin Shrine of iets. 2000 jaar oud is, gefokken pulverise. Wat is daai fokkers besig om te doen daar? Is hulle nie besig om saam met die sataniste wat daar in die Withuis, in die kakhuis sit in Washington, om ons geskiedenis uit te roei nie? Is hulle bang ons sien goed daar wat ons nie moet sien nie? Wat probeer hulle wegsteek? Dis my vraag. Wie se uitverkorenes is daai fokkers wat daar sit? Daar gee Billy nou 'n goeie antwoord. Hy het lankal sy moer vir my gestrip, Dirk van die Westhuizen, net vir die rekord, hoor. Lankal. Okay, die mense like daai videoetjie, hoor. So, dis wat ek sê vanaand. Ek sê vir julle, dis fucking sataniste wat daar sit in charge in Israel. Maar hier in Suid-Afrika het ons self ons hande vol met die vloerplanke. So met hierdie vir hulle speel, julle met hierdie ding speel waar die daar klom op die publication proses. As 'n ou jou gat krap op sosiale media, dan antwoord jy met daai video. Niks as jy bly Ezekiel 38 aanhaal en bly hom aanhaal en bly hom aanhaal. In elk geval. Ja, Abraham de Klerk, ek stem 100% met jou saam. Okay, Dawie sê die beloofde land is nie meer waar dit was nie. Die hemel is die beloofde land. Ek stem nogal met dit saam. Chris, ek dink jy maak 'n fout. Kyk wat sê Chris. Ek dink jy maak 'n fout so. Amerika is 'n kolonie van Israel, nie andersom nie. Amerika is onder druk van Israel, van die Zioniste af. Nie andersom nie. Kom ek wys vir jou weer daai slide wat ek gisterand in 'n raas opgesit het vir spesiaal vir boerseun, wat ek hom net kry. Kyk mooi na daai slide. As jy na daai slide kyk, dan sal jy dadelik verstaan waarom ons sulke probleme het. Hoekom Amerika magteloos is. They net lie. As jy na hierdie slide kyk, dan behoort baie dinge vir jou duidelik te word van wat die Amerikaners aanvang. Dis Biden se kabinet daai.
30 mense, net 3 is nie Zioniste nie. Net 3. Maar nou ja, die dinge wat my nie worry nie, maar wat my laat dink, is daai Zioniste, hulle sê net vir die hele wêreld, fok julle. Hulle sê vir die VVO, fok off. Die baas van die VVO mag nie in Israel kom nie. 'n Klomp van die lande sê jy mag nie, hulle mag nie die VVO se vredes mag mense skiet in Suid-Libanon nie. Israel sê fok julle, ons skiet hulle en hulle skiet hulle. Waarvoor bombardeer hulle die noorde van Libanon? Why? Die noorde van Libanon is waar oorwegend Christene bly. Daai fucking sataniste het 'n job aan die Midde-Ooste. En ja. So, ek het nou nie meer stories nie. As Zioniste tot die vrywer moet baie mooi verstaan. Ek lag vir sy gat hoor. Feit is daai mense is van die fucking trollie af, man. Jy kan nie sulke wreedhede aanvang as jy 'n goeie mens is. Maar nou ja, die Kerm sê dit sal interessant wees om te sien wanneer Israel hulle teenaanval teen Iran gaan doen, voor of na die verkiesing. Die rumors is hulle gaan dit voor die verkiesing doen. Die rumor is hulle gaan dit voor die verkiesing doen. Hulle het ook die middelvinger gegooi vir Biden. Ek meen, en daai ster wat almal sê, ster van Dawid, daar is nie so 'n dingie. Niemand kan vir my nog gewys het in die Bybel waar staan dit is die ster van Dawid nie. Wie nikster sê daai Zion slide is fake. Okay. If that makes you sleep better, go for it. Wat ek net sien. Gert Steenkamp sê, yes, very good, I hear my friend. He live in the USA. He tell me about Donald Trump will win president in the USA. If Trump doesn't win, the USA is definitely fucked. If Trump wins, they maybe dodge the bullet, but I doubt it. Waar is hy, Chris Watkins? Daar is die waarheid. Amerika is nie in beheer van Israel nie, dis andersom. Yes, David Hansen, the problem is, from Sunday school, they tell you that those are the chosen people. It was a fucking elaborated scam that has been worked out very deviously and implanted into Christians. That's why I say, you better make sure you understand the difference between spirituality and religion. So, nou ja,
Net vir die wat nou nie weet nie. My wingman is aan boord, hoor. Julle het hom nou nog nie gesien nie, maar hy is aan boord en hy sit daar, ek gee julle 2 raaie, watter boek het hy daar? Wat is daai boek daar voor hom? Dis die welbekende Moses boek daai. So julle moet oplet. My wingman is in die flight en hy is in sy seat. Daar is hy. Neem kennis. Okay, ek sien hier's 'n paar mense. Nixers, Trump will not cause a war with China. Trump is not a warrior. Trump is not a guy that he doesn't do it. But I see there's a ridiculousness happening now. South Korea has got soldiers in Ukraine. North Korea has got soldiers in Russia. That South and North Korea they want to eat one another. And they decided, okay, let's not do it here. Let's go and do it in the Ukraine. Maar nou ja. Nee, ek het gedink ek moet vir julle maar net daai vraag vra, hoor. Wie se uitverkorenes? Ja, Billy, jy's reg in wat jy daar sê. Hy vra, waar kom die naam Lucifer vandaan? Nie van Jesus af nie. Jesus het ook nooit na homself verwys as God nie. Maar as die seun van die mens, baie keer, seun van God, en as die Messias, jy's reg. Dood reg, Billy, ek stem saam met jou. Ja, Breitenberg, Homer, ek strei nie daaroor nie. Trump is 'n groot Zionis, hoor. Dit is hoekom ek kyk maar na hom met een oog, hoor. Maar hy is goed vir Amerika. Dis al. Ja. Wynand de Suid nou sê, Putin today on BRICS said, Zelensky, don't try an atom bomb. Ja, Zelensky is in panic mode. He knows his time is up. He knows it. Nobody wants any part of that fucking peace plan of his. No one wants to host the bloody thing. After the previous one was such a grand national fuck up. Nobody wants to host the thing. Chris, ek sal by Wynand hoor, hy was weg gewees en hy het vir my gesê hy gaan weg en hy sal my laat weet as hy terug is dat ons weer kan gesels en so. So ja, dit is in die agtergrond. Ek dink dit hy is ook baie besig op hierdie stadium. Ek sien Koos van Landsberg het sê Google the Star of Moloch. Maar nou ja. Ja, Zelensky is 'n Jood, ons weet dit. Ja, daai groen, ja, daai T-shirt van hom, seker nou al bietjie tyd om hom skoon te kry. Kyk na hierdie syfers. Kyk net na hierdie syfers. Julle hoef nie daaroor te debat of enigiets nie. Dis die realities. Dis in Gaza van 7de Oktober af laas jaar. 42.289 mense dood.
98.000 gewond. En meer as, ek dink hulle het gesê 60% van al daai mense is vrouens en kinders. Dink oor dit. Ja, ek het 'n video wat ek vir julle wil, nie 'n video nie. Ja, dit is 'n video. Dit is 'n video. Ek moet hierdie ene vir julle speel. Want ek net kyk of ek hom gesave het. Ja. Ons almal wat hier sit, het al baie keer gevra, hoe dit donder kom ons uit die greep van XXX uit. Nou moet jy mooi luister wat hierdie oukie, hy het vir AI gevra. Hy het vir AI gevra, hoe kom ons uit die greep uit, hoe kom ons uit die, hy het vir AI gevra, hoe kom ons uit die matrix uit? Luister baie mooi wat sê AI. Eers boys, julle moet mooi luister hoor. How would you break out of the matrix in one paragraph? If I were a human, breaking out of the matrix would start with questioning every narrative fed by mainstream systems, media, education, government, and big corporations. I'd reconnect with nature, seek knowledge from alternative, often suppressed sources, and focus on natural holistic health to elevate my physical and mental clarity. I'd build a self-sufficient lifestyle, grow my own food, and form deep, meaningful relationships with like-minded individuals who also seek truth. Most importantly, I'd reject fear-based control and embrace consciousness, love, and freedom as the ultimate keys to liberation. What about you? How would you break out? Wow. Wow. Wat sê julle? Wat het die boerieman nog heeltyd gesê? For survival, go tribal. Ek bly vir julle sê, local networks. Ek bly vir julle sê, maak julle laars skoon. Ek bly vir julle sê, kry jou spirituality uitgesort. Kry dit uitgesort. Vergeet religion. Kry daai band met God uitgesort. Alles wat hy sê wat gedoen moet word. Moenie val vir hierdie ouens se kakstories nie. Moenie vir hulle kakstories val nie. Ek glo hy doen, Chris Smit. In elk geval. Wat vir my altyd interessant is, en dis 'n vraag wat jy ook vir jouself moet vra. Jy moet vir jou hierdie vraag vra. Sodra enige iemand melding maak van die slagting van die mense in Gaza, dan kom die Zioniste tot die vrywers dadelik terug na jou toe en sê, maar Hamas skiet rockets in Israel in en Hezbollah skiet rockets in Israel in. Dan sê ek, okay, ek stry nie oor dit nie. Maar, hier is die video's, hier is die foto's van wat Israel in Gaza doen. Hier is die foto's en die video's van wat Israel in die Wesbank doen. Hier is die foto's en die video's van wat Israel in Suid-Libanon doen. Waar is die foto's en die video's van wat Hamas en Hezbollah aan Israel doen? Want die fok weet, as daar een foto is
of een stukkie video sou wees, waar 'n gebou plat geskiet is en boop 'n klomp Israeli gesinne neergedonder het en Israeli kindertjies word uitgegrou in stukke gebars, sou dit fucking op al die TV's gewees het. Jy sien nooit so iets nie. Antwoord daai fucking een vir my, jou slim seun. Journaliste tot die vrywer. Chris, praat jy van hierdie video oor AI? Is dit wat jy wil sien? Ja, Stoffat, jy is 100% reg. AI sê, go tribal. Dawie, jy sê jy bly weg van AI af. Ek moet net vir jou een ding sê. Daar is AI applikasies wat donders goed is hoor. Daar seker is wat 'n ou voor moet pas op. Okay, Morney Botha sê daai video is fake. Okay. Whoever daai fucking video gedoen het dan. Fake of the not. Sê presies hoe jy uit die matrix moet uitkom. Hy sê dit. So, whoever die skrip geskryf het, weet waarvan hy praat. Jy sien, Dawie, ek het al na baie gesprekke geluister oor wat jy nou praat. Daar is sekere van daai wat hulle laat AI daai geskrifte ontleed. Nou fucking val die ouens op hulle rug vir die goed wat AI sê. Jy besef dat AI daar's nou al AI goed wat daai Egiptiese hieroglife kan lees. So, hou 'n oop kop oor AI. Kyk net wie sit agter die kontrol van die AI wat jy gebruik. Want die WEF wil hê AI moet die Bybel oorskryf, maar hulle wil hom laat oorskryf vir 'n one world religion. Die paus is agter hulle. Len, jy moet verstaan, daar's van hierdie AI wat obviously uit mense se gedrag agterkom, hoe dink mense? Natuurlik. Maar mense wil dit nie sien nie. Maar wat vir my interessant is dat ek sien Spanje, Italië en Frankryk en Brittanje begin nou vir daai journaliste sê, okay, trap die fucking briek boys, waar dink julle gaan julle heen? Ja, maar Klaus sê daai video is 100% korrek. Ek luister na wat daai AI
sê, en dit maak 100% sens. 100%. Ja, Blazing Koala sê, enige mens wat op die stadium nog pro-Israel is, het 'n fucking skroef los. Ek stem 100% mee saam, het was my interessant geweest. Logner de Kok is nogal 'n redelike goed gebalanseerde ou. Dus gister het hy op Facebook gesê, enige mens, enige regdenkende mens, wat steeds die Zioniste ondersteun, na al die wandaade wat hulle al pleeg, hy het 'n skroef los. Christo de Beer, ek bly sê go tribal, want as jy tribal gaan is die politicians gone. Ja, kyk wat sê Dani hierso. Dawie, jy moet dit lees hoor. Ek het vandag 'n vreeslike uitdagende ding gepost op my WhatsApp groep. Net een ou het agtergekom. Ek het 'n wortel gegooi. Here, 'n paar het hulle self bekak. Nou, dis nie my saak nie. Okay, die manne kry seker los. Is like manne die tyd loop, ons is al 40 minute aan die gang. Yeah, there's a lot of bullshit around the AI as well, Karen. I don't dispute that. Kyk wat sê Maaklo. Dit wat hy daar sê is baie waar, maak. Nou ja, ons kyk bietjie na die nuus. Luister hier wat sê Macron, wat het hy vir Netanyahu gesê. The Jewish state was created by a UN decision. Macron sends a kind reminder to Netanyahu. Israeli Prime Minister should not forget that the Jewish state was created by a UN decision, Emmanuel Macron said on the closed Council of Ministers meeting. Mr. Netanyahu must not forget that his country was created by a UN decision, referring to the resolution adopted by the UN General Assembly in November 1947 on the plan to partition Palestine into a Jewish and Arab state. Remarkably, this statement was not meant to be made public, French media added. However, the Israeli Prime Minister's office has already responded. A reminder to the French president, it was not a UN decision that established the State of Israel,
But the victory that was achieved in the War of Independence with the blood of our heroic fighters, many of whom were Holocaust survivors, including from the Vichy regime in France. Lekker. Tensions between the two countries arose after Emmanuel Macron called for an end to the supply of weapons used in the fighting in Gaza. Israel's Prime Minister called the call a disgrace. Ja, volkom ook. Hy moet ophou om met sy bure soveel kak te soek, dan sal hy ophou om hom te aan te val. Hy is die een wat altyd aanval. Jy moet gaan kyk wat het donder doen hulle daar in die, jy moet weer na die, gaan kyk weer na die video van my oor die Nakba boerseun. Kyk hom oor en oor en oor, totdat dit by jou ingesink het. Dan sê jy verstaan wat daar aangaan. Maar nou ja, hier is 'n stukkie nuus, wat seker nie lekker klink vir die Oekraïners nie. Since the beginning of the combat operation in the Kursk region, Ukraine has lost more than 23,850 troops. En dan praat jy nie van al die wapentuig nie. Die Russe verwoes die wapentuig daarteen 'n absolute verstommende tempo. Maar nou ja. Daar was nou iets wat ek vir julle wou gewys het. Nou het ek vergeet. Luister wat gebeur nou in Libanon. Luister mooi wat gebeur in Libanon. More than 400,000 children deprived of education and safety due to the Lebanon war. In Lebanon today, more than 400,000 children are deprived of access to education and safe living conditions. UNICEF Middle East and North Africa representative Salim Owais told Sputnik. Because of what is happening around them, most suffer from the horrors of the war and psychological disorders, and many need specialized support. UNICEF's assistance to Lebanon has reached more than 170 tons, including medicines and basic necessities, the needs in which will inevitably increase with continued Israeli bombing and displacement. Daar sê, dis wat in Lebanon aangaan. Maar nou ja, hier is mense hier, Jesus, maar hulle kan dan my fucking sataniste defend met hulle lewens hoor. Ek wonder of Boerbeskuit besef, hulle sien hom as goyim. Koers Verhoeven sê, Macron has fucked France, he is weak. Next is, who says God is punishing them? It's their master that is punishing them. Maar nou ja. Nee, kyk, ek moet vir julle regtig sê, daai goeters wat daar aan die gang is. Niks maak sens nie.
Fokol maak sens. Niks maak sens nie. Ek sê weer. Waar's die Israeli kinders wat gebom is? Waar's die Israeli huise wat platgeskiet is? Waar's die Israeli lyke wat in die strate lê sonder ledemate? Waar's hulle? Wys hulle vir my. Daar is nie. Dis 'n hele fucking bullshit storie. Maar die joernaliste tot die vrywers, enige syfer wat deur enige joernalis uitgebring word afgemaak as bullshit. Maar daai huise is plat. Daai fucking plek is plat geskiet. Maar is bullshit. Ja. Maar nou ja. Dis maar soos dit is. Altyd 'n klein groepie mense wat dink hulle fucking weergawe is reg. En omdat jy iets sê wat nie in sy koppie is nie, is jy verkeerd. Ek net sien of ek nog iets hier het. Almal praat nou so, ons het nou baie oor AI gepraat. Kyk 'n bietjie hierso. Hier is iets interessant. I'm across this place. Fjellhandel. There's a shop in the middle of nowhere. It's just mountains and a barn. It's also a petrol station. You can even charge your car for those who have electric cars. But that's really not what's unique about this place. If you want to go inside to do some shopping, you enter through this door. But you have to tap your card here to enter. When you do that, you enter into the shop, and this is where it gets unique. Because there is no one in here. Except for Mara, but that's us. There's no one here. There's no one working here. No one. It's just a fully stocked store with no employees. And it's not like one of those Amazon stores or anything like that. It's fully trust-based. I mean, you can even buy beer here. And I mean, who's gonna check your ID? And you can get anything here other than beer. You can get stuff, coffee, toilet paper, frozen pizza, milk. And they have this little section here where they sell things like soap dispensers, candles, and whiskey glasses, and Jolo blankets, glass butt plugs. I mean, everything is in the store. And you just pick up all your things and you come over here to the self-scan checkout. You scan your groceries, you take your receipt, scan that over there, and exit. A fully trust-based system on the top of a mountain in Norway. Have you seen a shop like this before? Let me know in the comments. Dit is interessant, né? Ek sien nou, hier's nou weer 'n ou wat my nou weer hier goed so hy Wynand-Besuit nou. As jy 7 Oktober ontken, is jy vol waansin. Nou, punt nommer 1. Wys vir my waar die fok het ek 7 Oktober ontken. Maar ek het jou 'n paar dinge van 7 Oktober vertel, wat jy fucking lyk het vir my nie weet nie. Die grens tussen Israel en Gaza is die most secure grensdraad in die fucking wêreld. 'n Kokkerot trigger die donderse alarms, 'n mot trigger die alarms. Nou jy wat nou so clever is, verduidelik jy vir my, hoekom daai klomp Hamas ouens deur daai grens en maak kak in Israel vir 12 ure voor die Israeliese weermag respond. Verduidelik jy dit vir my. Ja, Jacques Toy. Hulle maak Christene dood. Dis wat hulle doen. Jullie vermeel en ek lag maar uit hoor.
Daai 7 Oktober was fucking fyn beplan, ou maat. En die bewyse en goed wat uitkom. Die bewyse wat, fuck, die Olimpiese spele van 76. Ja. Maar nou ja, in elk geval. Ek gee nie meer daai ou fokusierstof nie meer. Wil julle net herinner. Pres is aan boord, hoor. Nou, Wynand, hoe die fok praat jy nou? Nou sê jy, Hamas is gestig deur Israel en die US. Ons weet dit. Jy's die een wat gesê het, ek ontken 7 Oktober. Dis 'n fucking scam, man. En as jy gaan kyk na die goed wat uitkom, Israelies, soldate, het die meeste mense doodgeskiet daai dag. Die meeste Israelies doodgeskiet. Ja, Wynand, jy moet maar vir jou ander inligting kry, hoor. Ja. Ja, Petrus, ek like ook daai gesig van Brees, hy's ernstig, hoor. Ek het nou hier 'n boodskapie gekry van Brees af. Ek wil hê julle moet daar op die skerm lees wat daar staan. Waar nou, ja. Sê Billy dit. 7 Oktober was 'n klassieke valsvlag, ondenkbaar. Dit is soos dit is, man. Daai tyd toe dit gebeur het, jy weet, dit is ook al 'n jaar terug, ek is by dit verby, ek fucking bly nie in die verlede nie. Het ek moer baie oor dit gelees en baie oor dit gepraat, en daar was Israeli soldate wat stories vertel het en alles. In elk geval, Wynand is 'n Vaseline, duidelik. Ja. Ek gaan nie meer reageer op baie ou se kak nie. Al wat ek weet, ek sê dit weer, waar is die video's en die foto's van Israelies wat so uitgeroei word deur die Hamas en Hezbollah rockets? Kyk, as ek nou hierdie boodskapie wen die prys vir die stupidste boodskap van die show.
Die stupidste boodskap van die show. Daar is hy op die skerm. Maar nou ja, wat kan 'n mens doen? Jy kan niks aan sulke goed doen nie, jy weet. Dink ons het nou, ons was nou lekker ernstig gewees. Nou gaan ek vir julle 'n ander ene gooi, wat julle bietjie nou moet kyk. Daar is baie min mense wat regtig hierdie ding mooi verstaan. Stone's throw from America. Not many people know how close neighbors Russia and the United States actually are. Between Chukotka and Alaska in the Bering Strait is a border that runs through two tiny islands, Big Diomede, Russia, and Little Diomede, US, which are only 3.8 kilometers or about 2 miles apart. These islands, besides being in different countries, also live in different times. Big Diomede is called Tomorrow's Island, and Little Diomede is called Yesterday's Island, because they are separated by the International Date Line, creating a difference of almost 24 hours. When ice links the two islands, you can literally cross the boundary in time. If the sea is not shrouded in fog, the inhabitants of Little Diomede can not only see Russia, but also look into the future. Since 1989, the indigenous inhabitants of the islands can visit each other without visas for up to 90 days, despite national borders. Hoe's daai? Daar is nou vir julle 'n interessante stukkie trivia. Wat het ek nog? Dink ek het nog ietsie. Ja. Ek gaan nou vir julle hier 'n video speel. En julle moet nou mooi luister wat sê hierdie ou hierso. Luister na dit en dink oor dit. Hy het my kwaai laat dink. Ek het die video lang tyd terug gesien en gister toe pop hy weer uit op een van my WhatsApps. Released by the United Nations, as of now, have just surpassed 8 billion people living on Earth. In 1800, there were only 900 million members of the human family spread across the world, raising to 1.65 billion in 1900, and skyrocketing to nearly 7 billion in the year 2000. Now, in 2023, we have allegedly just passed the 8 billion mark. Given past failures and the many lies spewed by the UN during recent world events, however, it is fair and justified to remain skeptical of such statistics and to do some independent investigation before blindly believing. By collecting official statistics and doing your own math, it is difficult to find a way for these numbers to add up. For example, India supposedly has a countrywide population of well over 1.4 billion citizens. But when practical calculations are made using the UN, they could possibly conclude such a high figure is clear as mud. Taking their official figures of populations from the largest 300 cities in India, from 12.4 million in the biggest city Mumbai, to just over 100,000 in the 300th placed city of Aurangabad, and adding them all together, that barely accounts for 200 million of this supposed 1.4 billion. If all the 300 places with the largest populations in India taken together only account for 200 million people, it is statistically and geographically impossible for there to be another 7 times this number mysteriously hiding out in the remaining small towns and villages with populations all lower than 100,000. A similar situation occurs when adding up the official figures for the entire world's 300 most populated cities. Taking the UN's own official statistics, from 24.1 million in the world's largest city of Shanghai, China, to only 361,000 people in the 300th largest city of Beirut, Lebanon, the combined figures only come out to approximately 1 billion people. Even after adding all the statistics calculated for surrounding metropolitan and suburban housing areas around each city, the total only amounts to around 1.5 billion. Where are these other alleged 6.5 billion people hiding? Being generous, independent analysts have estimated at most another billion people could possibly be spread out across the world's rural countrysides, still putting the actual number well below 3 billion. The likely reason for these exaggerated statistics is that governments are incentivized to lie about population figures in order to collect more money for social programs.
Then, by raising population figures to shocking levels, fear is created in the minds of the masses, and they are even more easily able to control and sell us on expensive, enslaving solutions. This hoax has resulted in billions of dollars spent fighting the phantom of so-called overpopulation, and led to many inhumane population control programs. In reality, however, if everyone were all squeezed into a population density of 27,000 per square mile, which is comparable to New York City, 8 billion people would only fill up the state of Texas, leaving the entire rest of the world uninhabited. Thus, the idea that Earth is dangerously overpopulated and governments need to take drastic measures to combat the issue is another paper tiger attempting to scare us into submission. Overpopulation concerns led China to enact a brutal one-child policy. Forced sterilization is a method of population control in some countries. Nearly 250,000 Peruvian women were sterilized. Our government, through the UN Population Fund, is involved in population moderation programs around the world, including in India, Bangladesh, Pakistan, Nigeria, Mexico, Indonesia, Brazil, the Philippines, Thailand, Egypt, Turkey, Ethiopia, and Colombia. The greatest threat to mankind's prosperity is government, not population growth. Wat sê julle van daai een? Dink mooi oor wat daai ou gesê het. Ja, Dirk, jy praat nou nonsens hoor. As dit nie vir die boere was nie, het die Israelies in die 7-dae oorlog gekak. Was die boere wat vir hulle treine vol fucking ammunisie gegee het. Kom ek vertel julle 'n ding wat julle nie weet nie. Nou moet ek fucking mooi dink of ek dit wil sê. Maar hulle het hier aangecharge gekom by PW. Diep in die kak. Hulle was uit ammunisie uit. Toe laai PW 2 fucking treine. Hy vra vir hulle, hoe die moer geen laat kry? Hy sê, moenie worry, ons het klaar 'n skip in Richards Bay, by naby Richards Bay. Stuur hulle 2 treine af met ammo. Moerse bomme hoor. Laai. Dit het hulle daai oorlog gedoen. Toe gaan PW Israel toe, na die tyd. Vat hulle hom daar onder in die tempel in die allerheiligste plek en waar net die fucking uitverkorenes mag ingaan. En hulle gee vir hom 'n dagger. Ek het nou die naam van die dagger vergeet. My informant het met hom weer vra. En PW sê, wat is dit nou hierdie? Blykbaar die mes wat op daai berg gebruik was. In elk geval. Dus hy, die eienaar van hierdie mes, as hy hom teruggee vir ons, moet ons hom help. Maak nie saak hoe diep in die kak is hy nie. Nou daai mes was in George in die museum gewees. En na PW dood is, het daai mes verdwyn. Dink oor daai stukkie kak. So jy moet vir my kom vertel, ja, as dit nie vir die fucking die Jode was en was die boere en hulle moer op die grens, jou gat hou maat. Net andersom. Ek wil sien. I'm not so sure that numbers that you've got for Russia is correct, Nixter, but doesn't matter.
So, daai world population ding, laat my nogal dink hoor. Wel, dink net hier by ons. Hulle het mos nou die dag. Het hulle 'n volkssensus gemaak. 'n Totale fok op man. Niemand in my vallei area het ooit 'n sensusopname ou gesien eers nie. Maar die probleem wat ons mee sit is denial. Mense is in denial, heavy in denial. Maar ja, daai population ding my baie laat dink hoor. Toe ek die eerste keer hoor, dink ek so vir myself, my fok. Maar dit maak mos sens vir die ou nou hier sê. As hulle die 300 topstede in Indië bymekaar tel en hulle kom net oor die 200 miljoen. Waar die fok is daai ander 1.2 biljoen op die reisvlaktes? Ek kan dit nie sien nie. Nou wonder ek oor die nommers wat ons hier in Suid-Afrika het. Word ons nie ook gebullshit met daai nommers nie? Maar nou ja. Charles sê, sy sien ons vanaand graad gevang het, maar dit was 'n politieke sirkus, toe fok of hulle maar. Ok, kyk wat sê Billy. Hy sê, hulle lieg dink ek. Hulle kan meer leen as ons meer is. Ons is bates. Ja, jy's reg, Billy. Dirk, ek gaan jou nie fucking antwoord nie, want ek het 'n probleem met my bron en so. Hy was by. Hy het al hierdie fucking goed gesien. Hy was by. Hy was daar. So ek gaan jou nie antwoord nie. In elk geval. Ek het gedink daai world population video gaan 'n paar van julle laat dink. En sien, ek net seker maak, ek mis nou nie die boodskappe wat my wingman vir my stuur nie. Ek dink ek het alles gecover. Maar nou ja, die meisies, dit lyk of julle happy is. Hulle is happy. Gaan ook ek speel, kom ek speel weer hierdie videoetjie vir julle. Dit geld sommer vir die joernaliste ook hoor. Ja nee Simon, ek het gisteraand weer met 'n ou gepraat in Durban, hy het weer getraai daar van die blaf af, hy sien nog steeds nie Madagaskar nie.
Hy kan nog steeds nie Madagaskar sien nie. If I remember correctly, Nixters, you cannot post links in the chat. It's only me that can post links and my wingman. Ek het vandag 'n ander interessante video geluister. Ja, maar dis nou een van daai wat jou brein rek. Laat ek net kyk of ek hom gesave het. Net kyk of ek hom gesave het. Ja, damn it, lyk my ek het hom nie gesave nie. Nee, ek het hom nou ongelukkig nie gesave nie. Ek sal kyk as ek hom weer raakloop en sal ek hom save. Ek het gisteraand mos vir julle gesê, dit puzzle my. Sekere van die goed wat ek sien. En dit laat my wonder. Jy weet, soos waar die donder het daai moerse klippe vandaan gekom waarmee die piramides gebou is. Waar vandaan? Wie die hel het daai goed gesny en wie het hulle opgetel? Maar, well, die ou het nogal 'n baie interessante ding kwyt geraak. En toe vra hy, want hulle vra hom iets van een of ander civilization. Toe vra hy, okay, van watter civilization praat jy nou? Sê die ou nie van die eerste civilization, toe sê hy van die eerste civilization uit watter era uit. Want ek het mos vir julle gesê, ek sien daai goed. Ja, hier is iets wat julle kan na kyk, wat julle sal laat dink. You want to know who else used illegal cluster ammunitions? Ukraine. Guess who gave it to them? That's right, the US. A bunch of psychopaths. En hierdie Forella Isabel, sy maak wille tweets hoor. Want Beyond Headlines het getweet, breaking, according to an official statement by Hezbollah, Israel launched rockets loaded with internationally banned cluster bombs in various towns in Lebanon. Dis wat hulle doen. Dis wat hulle doen. Maar nou ja, hulle is mos die uitverkore, dus hulle mag het fucking doen. Gewone mense het nie as sê nie. Laat ek kyk. Hier is 'n ander interessante ding. Dink 'n bietjie oor hierdie ene. Dis ook iets om oor te dink. Lees dit, dink daaroor. I find it strange that we found 5,000-year-old mummies in Egypt, but can't find a body of one biblical character, not even a toenail. Dink oor daai ene.
nogal 'n bek vol, dink ek, maar daar's ouens wat daarvoor verduideliking sal hê, dink glo so. Ek sien die US Defender is in die vliegtuig. Hy moet bietjie gaan lees wat het die Oekraïners gedoen in die Donbass met daai petrol mines wat hulle gegooi het by die duisende. Als onwettige goed daai. Maar nou ja. Net kyk. Hier is iets wat ek vir julle wou, ja, hier sê. Daar is nou 'n kaart van die Oekraïne. Nou op hierdie stadium, Luhansk is onder Russiese beheer, Donetsk is onder, amper, hulle is besig om Donetsk skoon te maak, hulle is nou hier in die laaste stukkie, is hulle besig om skoon te maak. Zaporizhia is tot by die rivier, onder Russiese beheer. Kherson is tot by die rivier onder Russiese beheer, maar Kherson stad is aan die oorkant van die rivier. Daai generaal Surovikin het die troepe teruggetrek oor die brug en toe het hulle daai brug opgeblaas. En dan Crimea obviously. En dan kry jy Mykolaiv. Nou, hulle fight in Mykolaiv. Die Russe gaan Mykolaiv vat. Hoekom sê ek gaan hulle vat? Want 80% van die mense in Mykolaiv is, in die Mykolaiv Oblast is Russies sprekend. En dan het jy Odessa. Nou, as jy na Odessa kyk, dan sien jy daar waar die spelling is van Moldova, daai hele grens daar af is 'n republiek wat deur niemand erken word nie. Transnistria. Nou is Russies. En as die Russe Odessa vat, dan connect hulle Transnistria aan Rusland. Nou as ons hier na die noorde toe gaan, dan sien jy daar Kharkiv. Nou huidiglik, tot by daai rivier wat jy daar deur sien loop, het die Russe dit onder beheer. En dan het hulle aan die bokant van Kharkiv deurgegaan, Sumy toe, want dit was hier by Sumy, waar die Oekraïners Kursk binnegeval het. Nou, die Russe gaan Sumy vat, en hulle gaan Kharkiv ook vat, maar hulle is nie lus om Kharkiv stad te bombardeer, soos wat met Mariupol gebeur het. So hulle wag ook maar vir die Russiese publiek om in opstand te kom, want Kharkiv is gelaai met neo-nazi magte van die Oekraïne. Ouens wat almal hier van die beste afkom, Lviv af. Hulle is hier ingepak, daai selfe goed wat in Odessa met 2014 se storie, die mense in daai trading house aan die brand gesteek het. Nou, dan sien jy daar bo, Chernihiv. Dit is hier die area waar aan die Chernobyl ding is. Nou, my informasie is dat daar tot omtrent by die rivier, die Russe ran die show daar. Sumy is gemixt tussen die Russe en die Oekraïners, maar die Russe is besig om die ouens skoon te maak in Kursk en dan sal hulle afdryf hierso. Ja, so
Dit behoort vir jou 'n bietjie 'n beter idee te gee van waarvan word gepraat. Maar kyk hierdie groot rivier wat daar deurloop. Alles aan die ooste kant van daai rivier gaan die Russe definitief vat. Maar hulle gaan hier by Kherson, hulle gaan Mykolaiv ook vat. So ja, Zelensky se vredesplan se gat, man. Dis 'n wet dream, daai vredesplan. Ja, Dot sê, en as hy van die Ananoekie gelees het, moes sy eers bietjie asem skep. Ja, dit is so, hoor, hier's dinge aan die gang, jy weet, jy sien daai goed, as 'n mens sien daai goed, en dan kyk jy na dit en jy dink nie. En as jy nou agterna gaan stil sit vir 'n oomblik en dink, dan wonder jy, wat die donder gaan hier aan? Kyk na hierdie prentjie. En dink jy mooi oor hom. Dink net, wat sien jy daar? Check hoe groot is daai klippe. Check hoe groot is daai klippe. Nou hier onderwys het jy nou 'n klip wat nie eens daai size is nie, hoe breker hy lorry. Ja, okay, hulle het nou sleg gelaai en al sulke dinge, maar al wat ek vir jou sê, kyk hoe breek hy lorry. Maar kyk hoe groot is daai klippe. Waarmee is daai goed gesny? Hoe is hulle vervoer? Hoe is hulle opgetel? Julle moet bietjie gaan oplees in Google oor die Baalbek stad daar in Libanon en dan oor die quarry daar by Baalbek. Dan kyk jy na die size van daai klippe wat daar lê. Wat my verbaas is, hoekom kry ons nie remnante van die tools wat gebruik is nie, om daai goed te doen nie. Ek kry so half die idee, jy weet, dit was 'n civilization wat net een môre het net opgestaan en mekaar gesê, maar hierdie is 'n shit show, kom ons fok of. Pak hulle al hulle goed op en dan gat hulle. Rick Adams sê, die klippe het natuurlik so gebreek. Try aan die een, Rick. Ek vat dit maar met, soos jy dit sê. Ja, ek sien hierdie soort dinge en dan wonder ek by myself. Want ek het een aand na 'n gesprek geluister van 'n ou wat, hy ken nogal sy Bybelstories, maar hy's 'n ingenieur en hy het baie navorsing gedoen oor die piramides en so, hy weet presies hoeveel fucking klippe is in daai piramide. Toe is hy nou daar op 'n stadium met 'n toer in Egipte en die toerleier staan daar en hy verduidelik hierdie moerse ding is gebou in 21 jaar. Die ou sê vir hom, okay, hoorie, ek net bietjie by jou hoor. Jy weet natuurlik, as hulle hierdie ding in 21 jaar gebou het, nou kan ek nie weer presies onthou wat het hy gesê nie. Maar ek dink as ek reg onthou het hy gesê, dan moes elke 7 minute moes een van hierdie klippe gepak geword het. Nou die eerste vraag wat ek het is, hoe het hulle hierdie groot goed hierbo gekry? Hoe het hulle dit elke 7 minute reg gekry? Hy sê, toe kyk daai toerleier om net so een kyk en loop weg. So, as jy kyk na daai, as jy kyk na hoe daai goed gesny is, nou is nie 'n manier wat jy, man, ek, in die video wat ek gekyk het oor Baalbek, verduidelik die ou van daai else marmerpilare wat daar is, dis moerse goed. Hy sê die Romeine het hulle goed gebou. Die pilare is in sections.
En dan verduidelik hy die tools wat hulle gebruik het om die goed op mekaar te pak en so. Hy sê, maar hierdie marmerpilare is langer as daai Romeinse pilare. En kyk hoe perfek is hierdie goed geshaped. En wys hy nogal onder by die voet, hoe dit oop gefleer word. Hy sê, jy kan nie dit met die hand doen nie. Want as jy dit met die hand gedoen het, sou daar foutjies gewees het. Hy sê, hierdie goed is perfek gesny. Waarmee is daai goed gesny? Hy sê, die ander ding is, daai goed kom uit 'n quarry uit, blykbaar in Egipte. Hy sê, hoe die fok het hulle dit van Egipte af in Libanon gekry? Hoe? So, julle moet mooi oor hierdie goed dink hoor. Daar is baie goed dat ons nie weet nie. Ek sê weer, hoekom bombardeer hierdie Israelies al daai ou antieke plekke so weg? Hoekom het die Amerikaners in Libië al daai antieke plekke weggebombardeer? Hoekom het hulle dit in Irak gedoen? Hoekom het hulle dit in Jordanië, in Syrië ook probeer doen? Wat die fok probeer hulle wegsteek? Ek meen hulle blaas geboue op wat 3000 jaar oud is. Wat se common sense is daarin om dit te doen? Okay, Dawie vra 'n vraag hierso. My antwoord gaan net vir jou wees, daar op baie stadium was die Zioniste beweging nog nie gestig nie, toe was hulle nog bekend as die Fariseërs. Maar ek mag verkeerd wees, maar die Zioniste het eers later gekom hoor. We Kurt Verhoeven vra 'n vraag. So did Ukraine bomb Donbass before or after 2014 in Crimea? Just understand, Crimea is not part of the Donbass. Crimea had a referendum. I have done videos about it. And there was international guys there and everything. 96% of the people voted for inclusion in the Russian Federation. 98% of the people in Crimea voted. So Crimea was done. Now you must, if you want to say something negative about the referendum in Crimea, then you must try and explain to me the referendum that was done in, what is that piece that they cut off from Serbia? Fuck, I can't remember the name of the place, but in any case, that was a total bullshit story. But in any case, so Crimea is not part of the Donbass. They started bombing the people in the Donbass in 2014, because in 2014, when the Americans managed that maneuver, that coup, they, the people of Lugansk and Donetsk wanted out. They wanted to separate. And the Ukrainian military started bombing the Donbass. They killed more than 15,000 people there. They bombed them for 10 years, almost 10 years, until the Russians got in. Heb ik eens zien. Jan Verstaan sê dit, en ek stem 100% met jou saam. Jy moet net onthou, Jan, daai ou kan nie, hy kan nie hierdie soort gedagtes, hy kan nie uit die matrix uitkom nie. Ja, nou, ja, jy moet 'n gap gee, ek moet net bietjie lees hierso.
Ja, Henk sê die swaarste rots ooit in moderne tyd is 92 ton deur die Russe. Nou, ek kan net jou sê daar by Baalbek lê van daai klippe daar wat 900 ton is. Henk sê hulle het 'n special spoorlyn gebou om daai paal te kry, om daai kolomme te kry van Egipte af in Libanon. Ja, Billy, ons sal nie weet nie, né? Want hy sê volgens die Talmud is die tempel deur Salomo se demone gebou, wat hy met 'n ring beheer het. So miskien het hulle die klippe gepak. Ja. Maar dit is interessant om daai geskiedenis van Baalbek te gaan lees, hoor. Dit is baie agtergaan video, daar's video's oor dit. Dit is baie interessant. Nee, Henk, olifant kan nie daai ding doen nie. Nie 900 ton nie. Ek nou net hier bykom, ek is nou, ek raak ver agter met die goed, man. Ja, Jan verstaan, dis 'n ding daai wat ek sê, maar ek sê net vir jou, as jy na daai video's gaan kyk wat daar is oor Baalbek, dan sal jy hoor wat daai ouens daar vertel oor waarmee is daai klippe. Daai klippe is met een of ander meganiese goed gesny. Dit is nie met die hand gedoen nie, hoor. En die merke op die klip lyk nogal moerbaie soos wat ons in ons tyd nou, die moderne tonnelborers werk. My vraag is, waar is daai fucking equipment? Die geboue is hier, waar is daai kit? Kyk, jy kan nie stryd teen die geboue wat daar is nie. Jy kan nie stryd teen dit nie. Dis daar is dit. Jy kan gewoon so toe gaan en dan dit gaan vat. Daar wie sê die Robben Eiland bandiete het daai piramides gebou. Okay. Ja, jy's reg, Krusty. Ek het al gelees oor al daai frekwensies. Ja, nee. Dot sê mense met pere en toue en daai goed. Daar is nie 'n manier nie, man. Daar's van daai klippe daar by Baalbek wat hulle sê is 1200 ton. Fuck. Nee, ek het nog nie oor Wimanas gelees nie.
Ja, frik, ek wil nou nie eintlik oor daai goed praat nie, want dit is bietjie gevaarlik. Net kyk, ek dink ek het 'n video hierso. Ag nee, 'n video nie, 'n slide. Wat jy oor kan dink. Ek het dit al genoem. Die groot ding is kyk na hierdie ding. Lees mooi wat sê daai ou. Julle moet maar 'n screenshot van die vat hoor. Hierdie is 'n ding wat jy lank oor kan dink hoor. Christel, ek hoop nou nie jy praat met my. Ek hoop nie jy praat met my hier nie. Maar ek sien jy praat met Jan verstaan. OK. Ja, Henk, ek sê jou, jy moet daai fondasie sien onder daai tempel daar in Baalbek. Jesum, dis skrikwekkend hoor. Jesus, kyk net hierdie boer sien 'n ding daar kwyt geraak nee, van die volk weet hy dop, hy chop hy ander ou. Waar hy dom opmerking gemaak het. Hierdie ene is dit, hier is die runner-up. Israel sal hier rond klaar maak. Fuck. Man, fok of met daai storie van die ster van Dawid. Daar's geen bewys dat dit kon sy die ster van Dawid is nie hoor. Maar ja. Uit van die saak bly. Elke ou gaan glo wat hy wil. Al wat ek vir jou weer 'n keer sê, ou man. Wie se uitverkorenes sit daar? Nie God se nie, want hy sal nie sulke dinge doen nie. Jy wat 'n Christen is. Praat nou nie van julle almal, van jou spesifiek nie boos nie. Enige mens wat homself as 'n Christen sien, sal nie vrouens en kinders vermoor nie. Jy sal dit nie doen nie. Hoekom nie? Want God se wet is op jou hart geskryf hoor. Jy gaan dit nie doen nie. Maar nou ja. Jy moet aanhou praat, jy ontbloot jouself, jou onkunde kom nou duidelik uit hoor. Ja. Nee, wat die feit van die saak bly, ek sien baie van hierdie dinge. Maar ek hoop julle het nou 'n bietjie beter verstaan van die Oekraïne. Die ding is meer ingewikkeld daar as wat die gemiddelde ou besef. Maar as jy gaan as jy jou veilige common sense gebruik en jy gaan soek regtig rond, dan sal jy agterkom hoor. Die Weste het met 'n satanistiese stand uitgeklim daar. Ek meen, ek het daai video al gespeel hier op die ding is. Waar daai
joernalis vir Putin gevra het of daar iets is wat hy nie kan vergewe nie. Want ek kyk of ek die damn ding kry. Dit was nogal 'n goeie ene gewees. Die joernalis het hom spesifiek gevra, is daar enige iets wat hy nie kan vergewe nie? Ek het kyk of ek die ding in die hande kan kry. Dis hy. Luister mooi wat sê Putin. Да. Но не все. А что невозможно простить? Предательство. Betrayal is impossible to forgive. Nou, het ek vir julle 'n bietjie agtergrond van daardie onderhoud gegee. Dit was gedoen net nadat Merkel uitgekom het en erken het dat hulle die Russe gebullshit met die Minsk agreements. Hulle het gespeel vir tyd om Oekraïne te bewapen. Putin was blykbaar die op en af fucking, want hy het in goeie trou onderhandel oor Minsk. Ek meen, Minsk is goedgekeur deur die VVO Veiligheidsraad. Duitsland en Frankryk was hulle die garanties gegee vir Minsk. Toe kom het uit Merkel van Duitsland. Toe sê sy. Want eers Fransa was 'n Fransman wat eers uitgekom het en gesê hulle het terrorisme bullshit met Minsk. Toe is daar 'n opvlamming in die media. Toe kom daai Merkel self uit en sy sê ja. Ons was nooit van plan om Minsk te implementeer nie. En dit was kort daarna wat hierdie onderhoud gedoen is en dit was kort na dit. Toe stuur Putin sy soldate in die Oekraïne in. Want toe weet hy hulle het hom belieg en bedrieg. Ja, hier sê Christo 'n ding wat baie waar is hoor. Ek het dit al baie gelees en so. Al daai piramides het iets te doen met mekaar. En wat vir my interessant is man, as jy gaan kyk na die goed wat jy daar sien in die en veral in Suid-Amerika. En jy kyk na daai goed, nee. Ons noem dit nou vandag terrasse. Maar dan kyk jy na daai deure, hoe hoog is daai fucking deure? Daai was nie terrasse nie, man, dit was trappe. En imagine hoe groot is 'n ou wat daai blik so goed vir trappe gebruik. Maar ek sê weer manne, dink mooi oor wat ek vir julle sê. Kyk in, kyk rond. Kry jou onmiddellike laartjie skoon en suiwer. Dit is op die einde net die regdenkendes wat 'n kans gaan hê om XXX te oorwen. Mense sê daai video was AI is fake en whatever. Whoever hy fucking skrip geskryf het, of dit nou AI was of 'n mens, hy sê presies hoe dit gedoen moet word. En die feit bly. For survival, that's the story. Maar nou ja. Ja, Wolpe sê, I agree with Putin. Betrayal. Ja.
Al wat ek weet. Ek het vroeër vanaand, net voor ek die program begin het ek 'n ding gelees. Ek het vroeër vanaand het ek 'n ding gelees oor Iran wat gesê het, hulle het wapens, konvensionele wapens, wat erger is as nukleer. Hulle het nie nodig om nukleer te gebruik nie. Maar nou ja, as daai Iranese losbrand op Israel is Israel gone. Good night, loggies, ek gaan ook nog vir die mense good night sê, ek wil weer vir julle hierdie videoetjie speel voor ons. Ek die meisietjies gaan die rounds kom doen om plek skoon te kry. En ek net kyk. Waar is die goed? Nou ja, ons het nou lekker gevlieg. Ek sê dankie vir julle almal. Nee, Dirk, is nie die ding wat op Golgotha gebruik het nie, was 'n dolk wat op 'n ander berg gebruik is, wat is die ding, Masada, as ek reg onthou is die ding se naam Masada, of Masada gebruik is. Praat glad nie van daai spear of destiny nie, praat van 'n dolk hoor. Ek sou weer 'n bietjie daai bron van my vra. Maar die reality is, Moshe Dayan het daai dolk vir PW gegee. En die PW hom vra, wat nou van die ding? Toe sê hy, ons gebruik is, as daai dolk teruggegee word, moet ons die ou help. Nou, soos ek sê, daai ding was in die museum gewees in George. En hy is nie meer daar nie. My bron sê, hy het 'n redelike goeie idee, hy dink hy weet wie het die ding, maar dis die storie. Dis nie daai spies nie. Masada, ek dink is reg, dit is daai berg waar baie klomp mense selfmoord gepleeg het. Nou ja, daar gaat ons man, hè. Righto, boerie man out.